Genesis 5 vers 1 tot 32, nakomelinge van Adam, deur Set tot op Noag. Dit is die stamboom van Adam. Die dag toe God Adam geskape het, het hy hom gemaak na die gelykenis van God. Man en vrou het hy hulle geskape en hulle geseën en hulle mens genoem, die dag toe hulle geskape is. Toe Adam 130 jaar oud was, het hy 'n seun verwek na sy gelykenis, na sy ewebeeld, en hom Set genoem. En die dae van Adam na die geboorte van Set was 800 jaar, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Adam wat hy geleef het, 930 jaar, en hy het gesterwe. Toe Set 105 jaar oud was, het hy die vader van Enos geword. En Set het na die geboorte van Enos nog 807 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Set 912 jaar, en hy het gesterwe. Toe Enos 90 jaar oud was, het hy die vader van Kenan geword. En Enos het na die geboorte van Kenan nog 815 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Enos 905 jaar, en hy het gesterwe. Toe Kenan 70 jaar oud was, het hy die vader van Mael geword. En Kenan het na die geboorte van Mael nog 840 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Kenan 910 jaar, en hy het gesterwe. Toe Mael 65 jaar oud was, het hy die vader van Jered geword. En Mael het na die geboorte van Jered nog 830 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Mael 895 jaar, en hy het gesterwe. Toe Jered 162 jaar oud was, het hy die vader van Henog geword. En Jered het na die geboorte van Henog nog 800 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Jered 962 jaar, en hy het gesterwe. Toe Henog 65 jaar oud was, het hy die vader van Methuselah geword. En Henog het na die geboorte van Methuselah nog 300 jaar met God gewandel, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Henog 365 jaar, en Henog het met God gewandel, en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem. Toe Methuselah 187 jaar oud was, het hy die vader van Lamech geword. En Methuselah het na die geboorte van Lamech nog 782 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Methuselah 969 jaar, en hy het gesterwe. Toe Lamech 182 jaar oud was, het hy 'n seun verwek en hom Noag genoem, want hy het gesê, dit is hy wat ons sal troos oor ons werk en oor die moeitevolle arbeid van ons hande wat voortkom uit die aarde wat die Here vervloek het. En Lamech het na die geboorte van Noag nog 595 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Lamech 777 jaar, en hy het gesterwe. En Noag was 500 jaar oud, en Noag het die vader geword van Sem, Gam en Jafet.